Goeiedag champion. Ja, jy's meer as 'n oorwinnaar in Jesus Christus. Ek wil jou bemoedig met hierdie boodskap om vir jou sê dat God kan jou vernedering stop. Weet, ons leer in Markus 5 van 'n vrou wat aan 12 jaar bloedvloeiing gely het. Medikasie en geneeshere kon haar nie gesond maak nie. Maar sy het aan die soem van Jesus se kleed geraak en krag het van hom af in en deur haar gevloei. En daai fonteinbloed van 12 jaar het onmiddellik dit gestop. Weet jy, ek wil vandag vir jou sê 'n kort getuienis lewer tot God se eer. Eendag bedien ek 'n jong vrou, so in haar 20s, Port Shepstone. Sy's gespot op skool. Hulle het haar koei genoem omdat sy snaakse vlekke op haar bene gehad het. Sy was 'n goeie swemmer. Weet jy wat wil ek jou sê? Sy het ophou swem. Toe ek haar bedien het, toe vra sy vir my: "Oom, bid asseblief vir my dat ek net weer 'n werk kan kry en ek wil graag weer swem." Weet jy, en so rukkie daarna was sy baie opgewonde toe sy my weer kontak en alles. En God het vir haar werk gegee in 'n aquarium waar sy tussen dolfyne geswem het. God het nie net daai vrou in Markus 5 genees nie. Haar vernedering van 12 jaar het gestop. Jy kan vir jou indink wat 'n enorme vernedering was dit gewees. Weet jy, en ek weet nie wat jou vernedering is vandag nie. Miskien is dit 'n lelike veluitslag waarvoor jy skaam is. Miskien stink jou voete of jou asem wat jou gereeld in verleentheid plaas en vir jou vernedering is. Miskien is dit 'n seksuele oordraagbare siekte. Miskien is jou vernedering iets anders. Maar ek wil vandag vir jou bid en ontvang hierdie gebed in geloof. Ek spreek tot jou siel, jou gees en jou liggaam. Spreek ek woorde van gees en van lewe. Wees genees in Jesus naam. Hemelse Vader, dankie vir die krag wat daar is in die naam van Jesus. Dankie dat U U woord uitstuur om mense gesond te maak en uit hulle kuile uit te red. Psalm 107 vers 20. Ek bid laat U wil geskied. Halleluja. Amen. Mag God vir jou seën. As jy gebedsversoeke wil stuur, enige iets, stuur gerus my op WhatsApp by nommer 068 794 2150. Vrede vir jou.